Jesus en sy disippels sit aan die tafel, besig om te eet. En dan staan Jesus op en hy begin sy disippels se voete te was. As hy by Petrus kom, dan sê Petrus, nee, Here, ek kan nie my voete was nie. En dan sê Jesus vir hom, as ek jou nie was nie, is jy nie skoon nie. En dis nommer 1. Ons kan onsself nie red nie. Jesus red ons. Jesus was ons skoon. Sonder dat ek iets daarvoor doen. En dan sê Petrus, maar was dan my hele lyf? En dan sê Jesus vir hom, maar as jy hulle wat klaar skoon is, hoef nie weer skoon te word nie. Nommer 2, as jy gered is, is jy gered. Jy hoef nie oor en oor gered te word nie. En dan sê Jesus, al wat jy hoef te doen is om jou voete te was. Jy is klaar gered, maar jou voete word nog vuil. Want jy leef in die wêreld, want jy loop in die wêreld. Jesus red my. As ek gered is, is ek gered. Maar nou gaan ek in die wêreld in. Nou kruip ek nie weg nie. Nou onttrek ek nie uit die wêreld uit nie. Nou loop ek in die wêreld om Jesus se boodskap te bring en dit maak dat my voete vuil word. En dan sê Jesus, as ek wat julle leermeester is, dit vir julle doen, dan moet julle dit vir mekaar ook doen. Mekaar se voete was. Ons moet so saam met mekaar lewe, dat daar waar ek en jy in hierdie wêreld seer kry, daar waar ons teleurgesteld raak, daar waar ons dalk afdwaal, daar waar ons dalk op die verkeerde pad gaan, daar waar dinge gebeur wat ons voete vuil maak, moet ons mekaar help, moet ons mekaar ondersteun, moet ons mekaar aanspreek, moet ons mekaar se voete was. Ek gaan nie verlore nie, want Jesus het my gewas en as ek skoon is, is ek skoon. Maar die wêreld waarin ek lewe, kan my voete vuil maak. Want ek en jy moet in die wêreld lewe. Ek en jy moet agter Jesus aanstap, want hy is klaar in die wêreld. En in hierdie wêreld gaan ons voete vuil word. En ons moet mekaar daarmee help. Waar gaan jy loop vandag? Gaan jy in die wêreld wees? Gaan jy tussen mense wees? Gaan jy vir hulle wys wie God is? En dit gaan maak dat jy dalk jou voete gaan vuil word. As ek stil bly en niks wys nie, is dit maklik. Dan gaan niks met my gebeur nie. Dan gaan my voete nie vuil word nie. En wie ken jy wat ook 'n gelowige is? Saam met jou werk, wat in jou familie is, wat in jou vriendekring is. En hoe help jy hulle om aan te hou om agter Jesus aan te loop? Deur hulle voete te versorg. Deur waar hulle seer kry, waar hulle swaar kry, waar hulle teleurgesteld word, en waar hulle afdwaal, en waar hulle op die verkeerde pad is. Hulle daar te help. Here God, dankie dat U ons skoon gewas het en dat ons nou skoon is. Ons nie weer gewas hoef te word nie. Dankie dat U ons stuur om in hierdie wêreld in te loop, agter U aan. 'n Wêreld wat vuil is van sonde, van seer. Here, as ons agter U aanloop, dan gaan ons voete vuil word. Dankie dat U ons vir mekaar gegee het, om mekaar te help, mekaar te dra, mekaar te ondersteun, om mekaar se voete te was. Amen.